Goeienaand allemaal. Baie welkom bij vanavond se leefdiens, allemaal van jullie wat daar by die huis saam met ons inskakel en allemaal wat hier die gemeente is, wat gaan saam sing. Baie welkom bij vanavond se aandiens. Ons trek by tweede advent. Ons gaan vanavond ook die tweede advent kersen aansteek en vanavond bietjie daarover praat. Kom ons begin hier die erediens as votum. Gaan ek vir julle saam lees uit Johannes 1 uit. Johannes 1 vers 10 tot 14. Hy was in die wereld die hom tot stand gekom, en toch het die wereld hom nie herken. Hy het na sy eiendom toe gekom, en toch het sy eie mense hom nie aangeneem, maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, die reg gegee om kinders van God te word. Hy is nie van nature nie, nie deur die drang van 'n mens of die besluit van 'n man nie, maar God is hulle vader. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Gemeente, die genade van hier ook het gevolg, is het nog op die lucht, Emiel? Excuse, hierdie ding het is vir my het geval. Advent, lieve gemeente, is die begin van ons kerkelijke jaar. Dit is die naam van die seisoen in die kerk, waar ons daarna uitsien dat die Messias, dat Jesus weer sal kom. En dat Christus, soos Christus, op een baie verrassende manier gekom het, toe hy gebore is, aan Christus op een baie verrassende manier ook kom, as hy weer gaan kom. En ons steek hierdie adventkerse aan, om ons te herinner, om elke dag werkelijk gereed te wees vir die koms van ons Here Jesus Christus. Die eerste adventkers wat ons aansteek, is die adventkers van hoop. En ons steek die adventskers van hoop aan, en dis ook waar ons vanavond in groter mate gaan praat, is Maria's verbuistering. Dat sy gekies is om die verlosser van die wereld, van my en van jou, in die lewe te bring. En haar eintlik ongelooflike aanvaarding van haar lot. Die Here het haar geskep met 'n skepingsdoel, en sy het aanvaar dat die Here vir hierdie opdrag gee om die verlosser ook in die wêreld te bring. Die tweede adventskers wat ons aansteek is die adventskers van vrede. En ons steek die adventskers van vrede aan, want Christus is die vredevors. Hy het gekom om in 'n wêreld waar daar onreg is en onvrede is en om mense is nie tevrede met die lewe op hierdie stadium en daar is die verwerklik vrede in die wêreld dat Christus ons geroep het om ook vrede in die wêreld te bring en Jesus se vrede dan ook te verkondig. Kom ons staan, hier allemaal by die kerke staan ons en by die huis ook, dan sing ons twee liedere saam. Baie dank. Besing met 'n vrolike stem die wonder van God in die stad Bethlehem, want daar is die heiland gebore die nag, die hoop van die wêreld deur eeue verwag. Geringe klein dorpie in duister gehul, 'n heilswoord is deur die geboorte vervul. Die lig van die wêreld, die goddelike kind, is Jesus in wie ons die saligheid vind. In nederige krib was sy bekkie berei, die kind waar die harte van almal verbly.
omhoog gij die hemelse engele eer, die herders en wijzes kom kniel voor om neer. Ons bring soos die herders en engele weer, aan hom alle hulde ons heiland en heer. Verlos van die sonde, besing ons te saam, die roem en die eer van sy heerlike naam. Ons Vader, maak ons deur die Gees ook getrou, laat ons die gebod van die liefde onthou, en hou ons gehoorsaam aan U steeds verbind, gewy aan U diens soos die Bethlehemskind. Stille nacht van vrede onder die suiderkruis, wyl stemme uit die ou verlede oor sterre velde reis. Kersfees kom, Kersfees kom, skenk ons een helder somer kersfeest in hierdie land, o Heer. Hoor jy hoe sag die klokke baie in nieuwe ouwe dal? Kyk selfs die nachtelike swaie, vertel die jou verhaal. Kersfees kom, Kersfees kom, gee aan God die eer. Skenk ons een helder somer Kersfees in hierdie land, o Heer. Voel jy ook nou sy warm liefde, as ons die dag gedenk? Toe hy sy seun aan ons gegee het, ons grootste kersgeskenk. Christus kom, Christus kom, aan God die eer. Skenk ons een helder somer kersfeest in hierdie land, o Heer. Ons het net nou voor ons begin het hierdie adventskerse aangesteek, en het is om ons te herinner met vreugde dat het amper kersfees is, dat ons Jesus sy geboorte gaan herdenk. Maar hierdie jaar 2020 wil ek amper vir jou vra, voel jy nie moeg, werkelijk moeg, terwyl ons die adventtyd binnengaan? As ons so kyk na die gemeente en die kerkbywoning en die enthousiasme van mense op hierdie stadium, dink ek, is jy nie alleen as jy vanavond moeg voel, dat jy nie hierdie jaar werkelijk kan sien vir hierdie groot kersvreugde en kersfees kers aan te steek oor kersdag nie. Jy sou self kon sê dat jy moeg is, of dat jy uitgeput sal wees, is 'n aanvaarbare uitgangspunt vir 2020. Jy mag maar moeg wees en jy mag maar uitgeput wees, want is 2020 gewees en is werkelijk 'n moeilike jaar.
Maar Advent is daardie tyd van die jaar wat ons kom herinner dat ten spyte dat dit 'n donker tydperk is en 'n donker jaar is en ons omring word deur duisternis en deur probleme in ons lewe, is dat Kersfees nie ver is nie. Is dat ons verlosser Jesus Christus nie ver weg is nie. Dit lyk dalk miskien vir jou of hy mag ver weg wees. En as ons hierdie kers van hoop aansteek, mag het selfs vir jou onmoontlik lyk om werklik hoopvol te wees. Dalk het jy hierdie jaar jou werk verloor, of miskien was jy gelukkig om jou werk terug te kry, en so teen 50% of 70% van jou salaris weer te begin werk, en wat hierdie jaar gebeur het, dat baie mense afgesonder was, mense wat alleen is, was afgesonder van families, ons huise vir bejaardes is gesluit, jy kon nie by jou oumas en oupas gaan kuier nie, as iemand siek was in die hospitaal, kon jy daar wees nie, want jy is afgesonder, jy moet eintlik net by die huis bly. Of dalk, waarvoor ons werklik innig jammer is as gemeente, het jy hierdie jaar wat verby is, 'n geliefde verloor, geliefde aan die dood afgestaan. Soos 2020 is vir jou eintlik 'n baie traumatiese jaar gewees. En wanneer jy dan so rondom jou rondkyk, is duisternis al wat jy kan sien. En vooral nou met die 2020 tweede vlaag wat op pad is in die Ooskaap wat weer toegemaak het in die Weskaap, wat eintlik 'n groot risiko is, is asof ons oë net wil knip sodat ons net kan wakker word en uit hierdie nagmerrie en kyk as ons oë knip of ons oë nie by die lig kan aanpas nie. Hierdie gewig van die siekte en van ongeregtigheid in die land en politieke onmin en optogte en rasse spanning hierdie afgelope tydperk rus eintlik baie swaar op elkeen van ons se skouers. Of miskien is jy maar net bloot moeg. Jy is maar net moeg. Daar is 'n ander woord daarvoor wat ek nie sal gebruik nie. Jy's net moeg. Lam. Reg om net hierdie tyd van die jaar die lakens oor jou kop te trek en net die heel dag te lê en slaap. Maar daarmee wil ek vanaand aan vir jou sê om nie skuldig te voel nie, maar om eerder die werklikheid van die duisternis waarin die heelal gehul word te erken. En jy sal jou oë hê wat op Advent gerig is en dan sal jy dieselfde voel as wat die volk Israel duisende jare gelede moes gevoel het, waar hulle ook gevoel het, dat hulle in duisternis was. 500 jaar van tevore het God met Israel gepraat. God het in die Ou Testament deur sy profete gepraat, en hier kom God in Maleagi, en dit is die laaste keer wat God met sy mense praat. En vir 500 jaar voel het, vir hierdie kinders van God, vir hierdie volk van God, asof God ver is. Daar is politieke druk bo-op hulle. Hulle is nie gelukkig nie. Hulle roep om redding, hulle vra om redding. Daai Messias wat so in die Ou Testament beloof word, wil net nie kom nie. Daar is net nie redding vir hulle as volk nie. Dit is donker en stil in Israel. God is doodstil. Het jy nie ook al so gevoel in jou lewe nie, dat God doodstil is in jou lewe. En alhoewel hierdie Israel gevoel het dat God weg is, dat God nou vir 500 jaar laas deur Maleagi met hulle gepraat het, was God eintlik soveel nader aan hulle gewees as wat hulle gedink het. Want God is juis naby die gebrokenis. God is juis naby die armlastige. God is juis naby die gebrokene. En God is besig om in hierdie 500 jaar voor te berei vir die koms van sy seun Jesus Christus te beplan. Nou net om voor ons uit die Bybel uit lees, net 'n paar vrae wat ek vir jou wil vra, net om jou gedagtes aan die gang te sit vir jouself. Daar by die huis kan jy 'n bietjie as gesinne daaroor praat, of hier in die kerk ook. Hoe verskil
hierdie jaar, 2020, se adventstydperk. Is nou December, is eerste week van December gewees, en jy, die school was veronderstel vir die arme matrieks, om klaar te wees, nou moet hy nog die 15, die 17, die wiskunde en fisika skryf. Het is verskriklik. Hoe voel jy hierdie jaar oor advent, teenoor verlede jaar? As jy terugdink oor 2019, het jy nie verwag wat nou gaan gebeur nie. Jy het nie verwag wat in die wêreld gaan gebeur nie. Dit was iets waarna ons gat nie eers kon gedink het. Hoe verskil jou verwagting van Kerswees hierdie jaar, werklik teenoor wat jou verwagting was van Kerswees verlede jaar? En vind jy dit dan, die tweede vraag, moeilik om geduldig te wees en op God se beloftes te wag? Is jy geduldig? Is jy geduldig in jou swaar kry? Miskien kry jy swaar, miskien is het vir jou moeilik, miskien is jy alleen, en is het vir jou moeilik terwyl jy wag dat God die beloftes wat hy sy woord vir jou gee, ook sal vervul in jou gesin en in jou gesin se lewe? En dan kan ons baie karakters kies, dis waaroor ons boodskap gaan vanavond, as ons aan die kerstoneel dink. Watter van die karakters in die kerstoneel staan vir jou uit? Kies nou 'n karakter in die hele kerstoneel, die kerstoneelkie, het ons nou weer weggevat, ons het eers oorweeg, ons gaan Jesus hier laat regop sit in die krib, dan besluit ons liewe teen dit, ek in die miel daar binnenkant. Maar as jy nou aan die kerstoneel karakterkies dink, wie sal vir jou uitstaan? Wie beteken vir jou die meeste? Is dit die skaapwagters? Die skaapwagters was die minste van minste. Hulle kon nie eers in 'n hof getuig nie. En 'n engeleerskare, soos duisende engels, soos wat Openbaring sê, die engeleerskare, wag ons in die hemel, het die engeleerskare vir die skaapwagters, die minste van minste, vertel dat Jesus Christus weer gaan kom. Of is dit die wyse manne, die drie wyse manne, wat die geskenke vir Jesus gebring het? Ek sien daar is nou, is net 'n grap, hulle sê, die drie wyse manne kan nie werklik wees, want daar bestaan nie iets soos wat drie wyse manne wat op een slag by mekaar kan wees. Maar in die Bybel was daar drie wyse manne wat op een slag by mekaar was. Wat is hulle betekenis van die geskenke wat hulle vir Jesus bring? En dan is daar die arme Josef. Josef wat, ons lees eintlik, maar net 'n paar gedeeltes in die Bybel van Josef. Ons weet nie eers wat dan later van hom geword het nie. En hoe het hy gevoel toe hy daar gestaan het, of die boodskap gehoor het? En die ander karakter waaroor ons vanaand gaan gesels, is die hoofkarakter, is Maria. Maria wat Jesus, wat God gekies het om die verlosser in die wêreld te bring. Watter beeld van hierdie karakters by die kerstoneel staan vir jou die meeste uit? En dan gaan ons vanaand lees uit Lukas uit, uit Lukas 1 vers 46. Met die Bybel so oop voor ons, kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanaand op 'n besondere manier by mekaar kan wees. Op 'n besondere manier is dat hierdie woorde uit die Bybel uit Lukas uit die potensiaal om in die Here hele wêreld gehoor te kan word. Deur 'n manier wat U vir ons gegee het om 'n kerk te hou in hierdie tyd. Here, ons bid dat U in elke huis deur die Gees teenwoordig sal wees en die woord oop sal breek. Here, en almal wat vanaand hier by die kerk is, Here wat gekom het om die woord te hoor, Here spreek hierdie woord. Ons is die dienaars en ons luister. Here, baie dankie vir 'n tyd van die Here wat ons gaan stiller raak en net weer eens kan dink en kan die verwagting kan hê dat die Messias weer gaan kom. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Lukas 1 vers 46 tot 50. Ek gaan maar lees tot by vers 56.
Lukas 1 vers 46 tot 56. Ek sal hierdie gedeelte eintlik nooit vergeet nie. Ek het in my Bybel by die huis vergeet, so hier is 'n klein gedikte Bybel, gaan moeilik wees om te lees. Ek het toevallig in Grieks 3 reg gespot toe dit hierdie gedeelte gevra het. Ek het net so 'n paar woorde herken, toe kon ek gelukkig uit my kop uit neergeskryf het. En Maria het gesê: "Ek besing die grootheid van die Here. Ek juig oor God my verlosser, omdat hy na my en my geringheid omgesien het. Kyk, van nou af sal elke nuwe geslag my gelukkig noem, omdat hy wat magtig is, groot dinge aan my gedoen het. Heilig is sy naam. Hy bewys ontferming van geslag tot geslag aan die wat hom eer. Kragtige dade het hy met sy arm verrig. Hoogmoediges is in hulle eie waan het hy uitmekaar gejaag. Magshebbers het hy van trone afgeruk en geringes verhoog. Behoeftiges het hy oorlaai met goeie gawes en rykes met leë hande weggestuur. Sy dienaar Israel het hy te hulp gekom, die het te dink aan sy beloftes van ontferming, soos hy dit toegesê het aan ons voorvaders, aan Abraham en sy nageslag, tot in ewigheid. Maria het omtrent 3 maande by Elisabeth gebly en daarna terug gegaan huis toe." Ons lees tot sover uit die woord van die Here. As ons maar net eintlik in werklikheid kan kyk na Maria, het Maria die volste reg gehad om werklik bang te wees en werklik vrees bevange te wees. As jy mooi gaan kyk na die sosiale geskiedenis van daardie tyd, hierdie meisies omtrent so van 14 jaar af verloof begin raak. Soos hierdie was 'n 14-jarige in vandag se tyd dogter. 'n 14-jarige dogter wat swanger geraak het. Sy was jonk, baie jonk gewees en sy was verloof en nou hoor sy ook dat sy swanger is. En om alles te kroon het 'n engel van die Here hierdie aan Maria oorgedra. Engele is geestelike wesens en om as 'n geestelike wese aan jou verskyn, kan dit eintlik nogal traumaties wees. Ek het nog altyd gesê, ek wil graag hê 'n engel moet aan my verskyn. Nie engel in die vorm van 'n bedelaar of van iemand in die tronk of 'n siekte, maar engel met vlerke. Ek wil graag so 'n ervaring hê. Dis nou so 'n engel wat aan Maria verskyn het. En terwyl Maria hierdie nuus moet verwerk, as jy nou dink aan hierdie dogter, wat hierdie nuus moet verwerk, wat die engel vir haar gesê het, wat deur daardie arme dogter se kop moes gegaan het. Gaan haar, wat in daardie tyd gebeur het, gaan haar familie haar onterf. Dink jy moet nou vir jou ma gaan sê, vir jou verloofde gaan sê op 14, dat jy swanger is. Sal die mense in die dorp allerhande afleidings maak en begin skinder oor jou lewe? Wat sal Josef sê? Dink vir jouself, jy gaan na jou verloofde toe en jy vertel vir jou verloofde hierdie storie wat die engel jou vertel het, dat jy swanger is. Hoe het Josef werklik gevoel en hoe moes Maria gevoel het om dit vir Josef te gaan vertel? Jy kan dit vir jouself indink, hoe vertel jy so iets vir jou verloofde en sou Josef werklik glo? Ek dink dit moes een van Maria's grootste vrese gewees het. Sal Josef regtig glo dat sy swanger is, wat die engel vertel het, of dat sy verwerp gaan word en geminag gaan word en die mense gaan vuil uitkyk haar was in die straat stap of erger. Toch is hierdie gedagtes wat ek nou vir julle lees, gedagtes wat ons nou of wat ek nou eintlik nou inlees, as ek dink, hoe sal jy voel as jy moet swanger raak of jy's baie jonk, want dit wat Maria gekies het, wat ons in die Bybel van lees, was glad nie die een van vrees nie, maar van geloof. Maria het hierdie werklik geloof, daar in Lukas 1 geglo, daar in Lukas 1 vers 38 sê sy, "Ek is tot beskikking van die Here, laat met my gebeur wat u gesê het." Dis geloof. Die engel kon vertel van hierdie en sy aanvaar dit dadelik. Sy sê nie, wow, kom ons gaan dink eers 'n bietjie daaroor, ek wil eers hierdie verwerk. Sy sê onmiddellik, daar in vers 38, "Ek is tot beskikking van die Here. Laat my gebeur wat u gesê het." Kan ons ook
werkelijk in ons leven hierdie sê, as die Here vir jou uitdaging gee, of vir jou roeping gee, om dadelijk te sê, ek is tot skikking van die Here roep my vir die taak, ek sal opoffer wat ek moet opoffer, of gaan dink ons eers een bietjie daaroor. Maria het hierdie geloof gehad en dadelijk gesê, ek is tot beskikking van die Here. En een ruk later, toe Maria by haar nig Elisabeth gaan besoek het, het sy gesê, daar in vers 45, gelukkig is sy wat glo dat in vervulling sal gaan wat die Here vir haar gesê het. Gelukkig is sy wat glo wat in vervulling sal gaan wat die Here vir haar gesê het. Gelukkig is jy wat glo wat al die beloftes van die Here in jou leven, wat die Here vir jou gee, dan ook werkelijk glo. Dit sou ongelooflik lekker gewees het, dat dit my en jou, ons reaksie kon gewees het, hier in Suid-Afrika op vrees. Die algemene reaksie op vrees, of iets wat met jou kan gebeur, soos Maria's reaksie. Jou reaksie op vrees, of om bang te wees, is die van lofprysing en een hoopvolle verwachting. Hier gebeur iets met jou, wat jou kan bang maak, wat jou leven omverwerp. Maar jou eerste reaksie is nie vrees nie, het is lofprysing en is een hoopvolle verwachting. En as ons nou werkelijk met mekaar realisties moet wees, dit is nie hoe ons op vrees reageer nie. Vrees kruip in ons gedagtes en ons siele weg en het kom starig aangerol soos een stofwolk wat oor een dorp of oor storm wat oor een dorp sal kom. Hoe reageer jy in tye wat jy een vreemde boodskap ontvang? In een tye wat het die potentiaal het om jou werkelijk bang te maak? Trek jy terug daar in jou kamer toe? Isoleer jy jouself? Hou jy jou vrees na by jou bors? Met een spiraal van een aanhalingsteken asse, as dit gebeur, jy sê het voorentoe, jy sê net hierdie groot, as dit gebeur, wat dan gebeur, jy maak jyself so bang, want as dit nie regkom nie. Kom ons kyk aan vanavond, as een geloofsfamilie na, baie kort, na Maria se reaksie, wat sy gehad het. Nadat Maria vir Elisabeth besoek het, het sy haar aandag op God gevestig met hierdie lied, hierdie loflied, wat sy gesing het, hierdie Magnificat. Dit beteken dieselfde as wat in Lukas 1 vers 46 gesien kan word, ek besing die grootheid van die Here. Daar is een paar dinge wat uitstaan in hierdie lied, hierdie Magnificat, wat vir ons hoop kan gee, waar die wind jou ook kalm, miskien mag rondwarrel in die lewe. In die eerste plek wat Maria hierna loflied sing, wat beteken ek besing die grootheid van die Here, is dat Maria begin hierdie lewensfase van haar met 'n lofprysing. En dit is goed om te onthou, enige iets wat in jou lewe kan gebeur, en as daar groot trauma in jou lewe gebeur, en baie van ons al groot trauma gehad, dan begin Maria met lofprysing. Die hele lied handel daaroor om te sing oor Godse heerlikheid. Alhoewel Maria moontlik baie vrae gevra het en bang was wat met haar kon gebeur het, het dit beteken dat sy gekom het en aan die verlosser van die wêreld, ons verlosser, geboorte geskenk het. En sy het hierdie, kom ons noem het lot, waarvoor die Here haar geskep het, aanvaar en dit met blydskap tegemoet gegaan, sonder enige kommer. En die tweede ding wat ons in hierdie lied werkelijk dan ook aan saam hoor, is Maria het haar deel in Godse verhaal onthou. In die eerste plek het Maria die lofprysing gedoen, die tweede plek het Maria haar deel in die verhaal van God in die wêreld onthou. In verse 47 tot 48 sê Maria, ek juig oor God my verlosser, omdat hy na my in my geringheid omgesien het. Kyk, van nou af sal elke nuwe geslag my gelukkig noem. Ek juig oor God wat na my omgesien het. Maria het geweet dat God in beheer van die wêreld is. Maria het geweet dat God in die beheer van haar lewe is en dat God haar geskep het met 'n lewensdoel
nog voor haar geboorte, nog voor die begin van die wereld, is Maria gekies met hierdie skepingsdoel dat God daar gaan gebruik om die verlosser van die wereld in die lewe te bring. So is elkeen van ons ook geskep van die begin van tyd af, van voor die skepping af, is jy geskep met een lewensdoel, die plan wat die Here vir jou lewe het in hierdie wereld. God het geweet wie sy is, en God het geweet, wie sy is, en sy het geweet wie God is, wat God se plan vir haar lewe is. Sy is herinner dat haar gedeelte van die verhaal net een klein gedeeltekie van God se verhaal sal wees. Ons gedeelte in God se verhaal, dit wat my funksie in die wereld is, en dit wat jou funksie in die wereld is, dit waarvoor God jou geroep het en geskep het, is net een baie klein gedeeltekie in God se wereld verhaal, van die begin van die skepping af, totdat Christus ons weer kom haal. En dan die vierde ding, wat ons in hierdie loflied van Maria saamlees, Maria het Godse goedheid en geregtigheid onthou. Maria het nie net nagedink oor al die seëninge wat God oor uitgestort het, of die beloftes wat in Israel gemaak het nie. Sy het ook nagedink daar in vers 51 tot 53, hoe God kom en weer die verkeerde dinge in die wereld regstel. Dus Maria onthou hierdie beloftes van Godse goedheid en Godse geregtigheid. Dit wat ons mag ervaar as verkeerde dinge in die lewe, dit wat ons mag ervaar as verkeerde dinge in Suid-Afrika, Godse belofte is dat hy God van geregtigheid is. Maar hy is ook een God van goedheid. Een God van geregtigheid is om te straf dit wat verkeerd is, maar die God van goedheid is dat hy sy eie seun Jesus Christus mens laat word het, gebore laat word het, as die baba Jesus, waar hy as Christus vir ons gesterf het en opgestaan het. Dat daar die bloedoffer namens ons deur Christus gebring het. Dit is Godse goedheid. Soos alle verkeerde dinge in die wereld, wat verkeerd is, gaan die God van geregtigheid deur sy goedheid ook regstel. Dit is Godse belofte vir ons aan die einde van die jaar. In spite van hoe jou lewe op hierdie stadium mag voel, God is goed vir jou, en God gaan werkelijk dit in jou lewe regstel. Gaan lees het maar daar in Lukas 1 vers 51 tot 53. Maria het vrees verdryf met lofpryse. Dis wat het so lekker maak om ook saam met ons band te sing en om die lofpryse tot God, soos in die oomblikke wat jy twyfel, in die oomblikke wat jy bang is om te sing en lofprysing tot God te doen. Dit mag vreemd klink, is regtig vreemd as ek nou so iets sê, maar is eintlik die Bybel wat het sê. Daar waar jy bang is en daar waar jy 'n slegte jaar gehad en eintlik te moeg is om te begin dink aan Kersfees, begin om soos Maria die Here te loof en te prys. Sy het haar onsekerheid op sy geskuif deur die waarheid van wie God is en deur haar rol in die verhaal van God te onthou en haar rol in die verhaal van God vir die wêreld te aanvaar en dan ook uit te leef soos God wou gehad het. Sy het verby haar kommer gekyk, verby haar verwerping of as kinder gekyk, omdat sy geweet het dat sy God van geregtigheid dien. Daarom het Maria gehoop en sy het hierdie lied gesing, hierdie lofprysing van God, en jy kan ook, soos Maria, hieruit Lukas 1 het hoop, hoop dat God tot jou redding gaan verskyn en vir jou vrede gaan gee. En het vir afsluiting, wat jy aan hierdie week ook een bietjie kan dink, of vanaand daar ook aan gesels, wanneer het jy deur vrees oorweldig gevoel? Dink aan hierdie jaar verby is, die jaar verby is het vir ons allemaal uitdagings gestel, as dit nie aan jou gestel het nie, was jy uitsondering, was die Here baie goed vir jou in sy goedheid. Maar hoe het jy gevoel toe vrees jou oorweldig het, toe die trauma in jou lewe gebeur het? En wat was die reaksie?
As jy eerlik moet wees, wat was en wat is jou reaksie op vrees of op dinge wat in jou lewe verkeerd loop? En dan die volgende vraag waaroor ons kan dink, is daardie